It's not supposed to be like this. Dita, come. I'm not supposed to be here. Hey, Yusudi Sana. You want to go to trials? Yeah. Hop in. He promised me my dream. But all I got was this. Hy weet, hy is jou seun nie. Ons almal maak foute. Maak hierdie ene reg. Luister hier, meid. Trap van my eindom of is jou seun nie. Loek jy julle sinne nie. Ek het gesê, jy moet trap. Ek bly hier, totdat ek my seun gesien het. Ma! Sal jy bly! Dat het ek my sien gesien. O ja? Ek kan nie na my huis toe kom, vir my kom sê wat ek my sien te doen. Julia, stop! Julia, stop! Nou kan ek sien, my sê houding keer nou aan kry. Voel jy jou sien som dit sien, hè? Voel jy jou sien som dit sien? Thank you.